Hallo weer en welkom hierso by ons oordeenkings. Ons is besig om te kyk na Jakobus en wat Jakobus my en jou kon leer as hy vandag nog hierso was, as hy met ons kom praat oor kerk en Christendom en ons kyk vandag na Jakobus 3 vanaf vers 6. Hy sê die tong is ook 'n vuur. Dit is vol dinge wat jou verhouding met God kan bederf. Dit kan jou hele lewe in vlamme laat opgaan want die duiwel steek dit aan. Nou gister het ons gaan kyk, al die hele week het ons gaan kyk dat ons nie net dinge moet sê nie, maar dat ons moet lewe dit wat ons sê, want dit bepaal ons egtheid van geloof. Maar toe gister toe kyk ons maar dat wanneer ons sê, wanneer ons iets sê, wanneer ons praat, moet ons ook dink voordat ons praat. Ons moet ook aandag gee aan dit, want dit dra ook tot groot krag, groot krag in ander mense se lewens en hoe ons ander mense beïnvloed. Nou vandag gaan Jakobus bietjie verder en sê maar ons moet regtig waar versigtig ook wees wat ons praat, want dit wat ons praat kan ook lelike dinge veroorsaak. Hy kom sê dit vandag, hy sê dit kan ons verhouding met God bederf. Nou ek dink hierdie is hierdie is veral groot en nie ook die groot hoekom ons ons tonge moet beheer. Want ek dink as ons sekere goed kan sê en sekere goeder kwyt raak en sekere goeder spreek oor mense en spreek oor lewens, spreek oor onself, kan ons regtig waar ons verhouding met God seermaak. Want die duiwel Hy wil enigiets doen en hy gaan enigiets probeer om my en jou onder te kry. So hy kan ons woorde teen ons draai. Hy kan ons woorde verkeerd gebruik. Hy kan laat ons skuldig voel oor ons woorde en sodoende bederf hy dan natuurlik ons verhouding met God en hoe ons voel oor God. So daar waar jy is vandag, ek dink kom ons wees regtig ernstig oor hierdie om regtig beheer te neem van ons tonge. Want soos 'n klein vuurtjie kan dit begin en dit kan voorsak dat dit 'n groot bosbrand is in ons lewe. Ons lewe kan letterlik aan die brand wees as gevolg van 'n klein ding wat ons dalk gesê het oor iemand, oor onsself, oor ons kinders, oor ons vrou. So kom ons wees versigtig, want glo my, die duivel loop soos 'n brullende leeu rond, reg om te verskeur, reg om te verslind, reg om te steel alles wat God goed en mooi gemaak het, en veral jou vrou ding met hom, wil hy kom steel en hy wil dit kom vernietig. So ek dink, kom ons begin daarby. Kom ons vra God, kom ons vra die Heilige Gees om beheer te neem van ons tonge, om beheer te neem van dit wat ons sê en om dat ons sal ook dink voordat ons praat. Kom ons bid dit ook vandag saam. Here, dankie dat ons na U toe kan kom en ook hierdie dinge kan kom vra. Here, want die mees kosbaarste ding op aarde vir ons is ons verhouding met U. Here, ons wil nie hê dat enigiets dit moet bederf nie. En daarom kom bid ons, Here, mag U ons help in ons taal gebruik. Mag U ons help met ons woorde en ons woordkeuses dat ons net somme dinge sou sê nie en Here dat dit ook nie sou veroorsaak dat ons ons verhouding met U sal bederf as gevolg van dit. Ou Vader Heilige Gees, ons kom bid, lei ons. Lei ons in ons woordkeuses, lei ons in ons dinge wat ons spreek oor ander mense. Here, mag ons begin op bouende woorde gebruik, lewensgewende woorde gebruik. En Here, sodoende gaan dit ook ons verhouding met U bevorder. En Here, ek bid, mag U ons help en mag U ons help die duiwel weersta dat waar elke keer wanneer ons van die pad af wil vat en ons maak skuldig voel. Here dankie en ons kom bid hierdie nie omdat ons die krag het en omdat ons wil en not ons kan nie, maar ons kom bid dit in die naam van Jesus Christus vandag. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. Ek herinner jou môre weer van ons dienste wat jy kan kyk op livestream en al die verskillende platforms. Dankie dat jy vandag ook hier was. Mag jy 'n heerlike naweek verder geniet.